5 en 6 saamgeneem, lewenslange gevangenisstraf. Vandag is het begin van iets nuuts in my lewe. Die seer sal nooit weggaan nie. Nooit. Die vernedering. Tyd sal genees. Jou familie? My ma, my pa, Angelique. Al my vriende is hier. Ek dink tyd gaan ook net vat vir hulle vir genesing. Vir my was dit die moeite werd. Terwille van my kind het ek daar gesit en ek is al daai vernederende vrae geantwoord. Ek is oor 'n termyn van 18 maande was ek gegooi met beskuldigings, verwyte. Ek het net geklou in my geloof en gestaan by my verklaring en gesê, ek en die Here weet wat daai dag gebeur het en niks gaan my wegvat van daai verklaring vir my nie. En ek het daarby volstaan.